how the smallest things stack up, like the northern Cascade Mountains in the sky. Môre. En hier staan ek met my voete in die Weskus se water. Lekker koud. Also is Lamberts Bay. Die dorpie, pragtig hierso. Die koud hier die water. Ja, en nou is ons by Lamberts Bay. I know that I'm changing. I think I'll make it. Signs of life showing again, and I know I'll keep changing. 'Cause I've seen trees grow. Hier is ek nou by Bird Island. 'n magdom vol voëls. Ja, wat kan ek sê? Ek het nou ongelukkig nie vir julle reuksintuie saamgebring nie. Hier gaan 'n klomp Cape Gannets. Daai dat ou altyd sien met die sardiens. Hulle is altyd net by die sardienseisoen. Hierso is hulle honderde van hulle Cape Gannets. Dis nou Bird Island. Alles malgasse hierdie. Die reuk is bietjie oorweldigend. So ek gaan my neus toe druk. En dis alles malgasse. There's consistency between heartbreak and ashes, scraped knees and taxes, one step back. En hierdie is eintlik 'n seevoël kyker se paradys. Met al hierdie gannets en gewone meeuwe en sterretjies en dinge wat hier rondvlieg. Pragtig. Signs of life showing again, and I know I'll keep changing. Hierso is ons by Elands Bay. Ek staan nou in die karavaanpark by Elands Bay. Pensionarisse se special tariewe is R5,070 'n maand. Elands Bay. Dit basies net hierdie draad tussen jou en die see. Soos my iemand wat net gewoon weg kom. Broken, betrayed, and all those anxious nights been wasted, beating on the face I'm blaming, but I